In hierdie video kyk ons na 'n paar voorbeelde van graad 10 eksponent wette. I get it, the love enough to know why things get around. You're trying to play me, but I'm cutting it down. I'm making my stand like the tree roots. Asking my name, I'll be armed. Could I'm an apple on a tree, the Adam and Eve. We're planning all my seeds to make a new remake. I know. Eksponent. Sjale. Uitdrukkings. Voorbeelde. Ons gaan steeds gebruik maak van die eksponentwette, maar ons gaan gebruik maak ook van priemfaktorisering. Ok, so dat hier is priemfaktorisering voorbeelde. So wat ek daarmee bedoel, gaan ons kyk na voorbeeld. So dit is voorbeeld nommer 9. So dit lyk soos volg. 2 tot die mag 2 en vermenigvuldig met 4 tot die mag 1 vermenigvuldig met 2. Alles oor 16 tot die mag 1. Ok, priemfaktorisering is iets wat jy graad 7, 6, 7, 8 geleer het, waar jy byvoorbeeld die 4 kan skryf as 2 tot die mag 2. Ok, en dit is precies wat ek nou hier gaan doen. So hierdie gaan precies dieselfde bly, so ek skryf om die, so dit is 2 tot die mag 2 en vermenigvuldig met, in plaas van 4, gaan ek nou daar skryf 2 kwadraat. Ok, en die 1 is nog steeds daar. En ons vermenigvuldig dit met 2, onthou hier is 'n onsigbare 1 wat jy nie hoef neer te skryf nie as jy wil. Dit sal nie verkeerd wees nie. Hierdie 16 kan jy skryf as 2 tot die mag 4. Onthou, soos jy kan sien, die trick hier is om al jou grondgetalle dieselfde te kry. So hier het ek 2, hier het ek 2, hier het ek 2. Want op die einde van die dag gaan ek miskien kanselleer en ek wil ook graag gebruik maak van my eksponentwette. So ons het 2 tot die mag 4 en alles is tot die mag 1. Nou, voor ek nou spring na my eksponentwette, of alles net vereenvoudig, gaan ek nou net met behulp van my eksponentwette, gaan ek nou eerst bo my eksponentwette toepas, en onder, en dan gaan ek nou verder na dit. Ek gaan nie goeie skip nie. So hierbo het ons 2 tot die mag 2 en vermenigvuldig met 2 tot die mag 2 en vermenigvuldig met 2, ek gaan nou ene keer weer daar neerskryf, so dat jy kan sien. Alles is oor 2 tot die mag 4 en, ok? En dan bo, kan ek nog verder vereenvoudig? Ja, want een van die wette sê, hou dan grondgetal. En omdat my grondgetalle dieselfde is, hou ek dit ja, en ek tel my eksponente op. So dit is 2 en plus 2 en plus 1. Alles oor 2 tot die mag 4 en. Nou gaan ek nou net verder, so nou het ek skryf net as gelykhand. Hier gaan ek nou vereenvoudig, so dat ek het 2 tot die mag 4 en plus 1, alles oor 2 tot die mag 4 en is gelyk aan. So nou gebruik ek nog een eksponentwet, wat sê, kom ons hou hierdie grondgetal en ons trek hierdie van die boonsteen af. So ons het 4 en plus 1 minus 4 en. Ok, so hierdie en hierdie gaan kanselleer, dan al wat ek dan oor het is 2 tot die mag 1 en dit hier is jouwe nale antwoord. Ok, kom ons kyk na nog een voorbeeld. Ons eksponentiële uitdrukkings vereenvoudig en hierdie volgende voorbeeld lyk soos volg. Ok, dit is voorbeeld nummer 10. Ons het 5 tot die mag 2x minus 1 vermenigvuldig met 9 tot die mag x minus 1 alles oor 15 2x minus 3 is gelyk aan. Nou, ons priemfaktoriseer nog steeds. Natuurlijk kan ons nie 5 priemfaktoriseer daar nie, maar ons kan 9 en ons gaan ook 15, ons gaan dit daar doen. So ons los die 5 tot die mag 2x net soos hy daar is. Ons vermenigvuldig dit met die 9 kan ons skryf as 3 kwadraat alles tot die mag x minus 1. Alles oor die 15 kan ons skryf as 5 maal met 3, ok, alles tot die mag 2x minus 3. So nou, wat ek gaan doen julle, ek gaan nou begin so skryf, net in geval, ek hardloop by spasie uit, so ek gaan so skryf en dan gaan ek so skryf, ok. So ons het hier, nog steeds is gelyk aan 5 tot die mag 2x minus 1, ek gaan los net soos hy daar is, vermenigvuldig, onthou hierdie, een van die wette sê, dat ons kan, hierdie 2 moet ons nou vermenigvuldig met dit. So dit is precies wat ek nou gaan doen.
So dit sal wees 3 tot die mag 2 x minus 2. Alles oor, vereenvoudig nou die teler, en die, wat, ons gaan nou weer die, die wet, wat ons voorheen toegepas het, nou hier toepas, so die 5 is tot die mag 2 x minus 3, vermenigvuldig met 3 tot die mag 2 x minus 3. Ok, so nou is gelijk aan. Wat ons nou gaan doen is, die wet sê dat ons moet dit hou, en dan al wat ons dan doen is, ons trek hierdie van hierdie af. So dit is wat ek nou daar gaan doen. 5 tot die mag 2x minus 1 minus 2x minus 3, maak jy akkie toe, vermenigvuldig met 3 tot die mag 2x minus 2 minus 2x minus 3. Ok, daar is ons nou. Ok, nou is dit gaan makkelijk, ek pas net my algebraise kennis toe, en as hou hierdie 5 soos hy daar is, so ons het 2x minus 2, dit gaan wees 0, so ons hoef nie die 0 neer te skryf nie, en ons het minus 3 plus, minus 1 plus 3, en dit sal wees plus 2, ons hoef nie die plus 2 neer te skryf nie, of plus neer te skryf nie, en vermenigvuldig dit met, hier het dit en dit kanselleer hier, en hierdie gaan vir ons gee 3, so dit hier is jou finale antwoord.